Galasiërs 6 vers 1 tot 5. Broers, as iemand in die een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op, jy kan self ook in versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. As iemand om verbeel hy is iets en hy is niks, bedrieg hy homself. Laat elkeen sy eie doen en late ondersoek. As dit goed is, kan hy daarop trots wees sonder om dit met die van ander te vergelyk. Elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. Wanneer iemand skandes maak, verkeerd doen, sonde doen, dan praat ander mense baie graag daaroor. Plein weggestel, mense skinder graag oor ander. Maar die Bybel sê nee, ons mag dit nie doen nie. Ons moet nie skinder en praat oor iemand wat in sonde val nie. Nee, ons moet so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. Ons moet iemand help. Ons moet hulle help om op die regte pad te kom met 'n gees van sagmoedigheid. Met ander woorde, ons moet dit saggies doen. Ons moet dit met liefde doen. Maar sê die woord ook, pas op dat jy nie self sondig nie, want jy kan self in struik beland. Moenie jou met ander vergelyk en dink jy's beter as hulle nie. Moenie dink, "Ooh, ek sal nooit so 'n vreeslike ding aanvang soos wat hulle gedoen het nie." Nee, moenie jou vergelyk met ander nie, want pas op, jy kan self ook sonde doen. En dan sê die woord vir ons so 'n belangrike ding, dra mekaar se laste. Want dan, as julle mekaar se laste dra, gee julle uitvoering aan die wet van Christus. Dan is julle gehoorsaam aan die wet. Nou, hoe dra mens ander se laste? Deur ander te help, deur vir ander te gee, vir hulle by te staan. En dit begin natuurlik in 'n mens se eie huis. So, miskien kan ek jou vandag uitdaag. Gaan vra vir jou man of jou vrou, of as jy 'n kind is, gaan vra vir jou ouers. Wat kan ek vandag doen? Wat kan ek vandag vir jou doen om jou dag lekkerder en beter te maak? Om jou dag makliker te maak, sodat ek jou kan help om jou laste te dra. Here, baie dankie dat U op so 'n praktiese regheid manier vir ons sê hoe ons moet leef as gelowiges. Here, vergewe my waar ek partykeer oor ander se skandes praat. Geef my 'n sagte hart en gee vir my U liefde sodat ek hulle in 'n gees van sagmoedigheid kan reghelp. Here, en help my om my medemens se laste te dra. Die mense in my huis se lewe elke dag net ligter en makliker te maak. Help my om geleenthede raak te sien om ander se laste te dra. En dankie Here dat U my las, my skuldlas, nie net kom dra het nie, maar dat U dit na die kruis toe gedra het waar U finaal daarvoor ontslaag geraak het. Daarvoor loof en prys ek U groot en wonderlike naam. Amen.